Аз се стълво и не прави ти уир. Фуме арцули хек смахом да пробир. Ен ук дък вълс фулек су фарварт. Хорисон де скалт ти бирен май хар. Ек грут юле вооргенд in die naam van God, wat die vuur van geregtigheid is. Vuur maak skoon, vuur suiwer goud. God, die vuur van geregtigheid. Maar groet julle in die naam van Jesus. En Jesus is die woord wat vlees geword het. En ek groet julle in die naam van die Heilige Gees, wat dit Pinkster elke dag maak in jou lewe. Ervaar dit, beleef dit. Dis die woorde nie. Ons glo in die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Moet jy net glo nie, beleef dit. Dat hy Vader is, dat hy in jou lewe ook sy Seun gestuur het en die Heilige Gees wat in jou woon. In Handelinge 2 lees ons van die uitstorting van die Heilige Gees. En soos ek gesê het, die Nieuwe Testamentiese kerk is gebore. Maar in hierdie Nieuwe Testamentiese kerk het daar drie belangrike goed gebeur. Wat ook in ons gemeente behoort te gebeur. In hierdie gemeente was mense saam gewees wat beteken om een gesin te wees. Oekies, da's niks. Da's niks wat 'n kerk so uit mekaar het skeer as verdeeldheid nie. Want dat daar in 'n kerk begin beklei en gestry word, kan jy die kerk deur dit toemaak. Saamwees, een gesind. Dis die eerste. Die tweede wat met hierdie gemeente gebeur het, is hulle het begin saam deel in wat hulle gehad het. En hulle het gedoen volgens behoeftes. Ek dink dis die verskil tussen ons en mense wat humaniste is. Humaniste gee maar net, omdat hulle gee. Ons gee volgens mense se behoeftes. Want ons party mense wat vat wat hulle nodig het nie. En ons wil graag deel met ander volgens hulle behoeftes. En die derde ding wat gebeur het in hierdie eerste Christelike gemeente is hulle het saamgekom om te bid en die Here te loof en te prys. Hoor julle die woordjie saam? Saam wees een gesind. Saam wees om saam te deel in wat ek het en ook by mekaar kom om saam te aanbid en die Here loof en te prys. En ek hoop hierdie gemeente gaan juist dit doen. Kom ons bid net saam. Ons aanbid U God wat U openbaar het aan ons as Vader, Seun en Heilige Gees. Ons ken U. En ons wil U eer. Maar ons wil ook U beleef. Ons wil nie hê dat U maar net 'n leerstuk word in die kerk nie. Ons wil U beleef as die God in ons lewens. Ons is hier saam omdat ons glo dat ons saam gebind is deur U Gees. En dat ons saam gebind is deur die Gees om mekaar te kan lief hê. Of om mekaar te kan omgee. Om vir mekaar te kan sorg. Want ons is U liggaam op aarde. Hier help ons om mense in hierdie wêreld ook te sien as mense wat U gemaak het. En dat ons hulle met ons liefde Jesus sal leer ken, sodat hulle ook deel kan word van ons gesin
as u kerk op aarde. Ons wil u gemeente wees. Ons wil hier in Roosendaal die baken van hoop wees. Ons wil in Roosendaal 'n verskil maak. En ons is hier by mekaar om deur u geseën te word. Heilige Gees, op hierdie dag wil ons veral aan u dink. Omdat u op hierdie dag soveel jaar gelede uitgestort is oor u kerk om u instrument te wees in hierdie wêreld. Seën ons in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag Handelinge 2 vers 1 vir julle lees. Net die een versie. Handelinge 2 vers 1. En al wat daar staan is, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, en dit is vandag Pinksterfees, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Hulle was op een plek by mekaar. Ons het woensdag aand by ons Pinksterdiens van woensdag aand het ons veral Handelinge 1 vers 4 met mekaar behandel, waar daar gestaan het dat toe hulle saam aan die tafel was, het Jesus hulle beveel dat hulle nie moet weggaan uit Jerusalem nie, maar moet wag op die gawe van die Heilige Gees wat op hulle sou neerkom. Hulle was saam weer rondom die tafel. Dors deur Jesus se lewe hoor ons telke male dat Jesus saam met mense geëet het. Saam met hulle gewees het aan die tafel. By hulle kom kuier het, aan huis gewees het. En ek dink ook, dis iets wat verlore geraak het, waar ons as predikante gereeld ook by ons lidmate huisbesoek gaan doen het. Baie redes voor. In die stad het dit onmoontlik geraak. Mense is met hoë drade, agter hoë drade, net sulke verskriklike honde, jy kom nie daar by hulle in nie. Dit het al moeiliker geword, maar weet julle, daar was iets gewees, waar die predikant as die herder van die gemeente by sy skape kon uitkom. Daar was 'n band wat gebind was tussen predikant en gemeente. Die groot probleem is dat ons het in ons tyd so individualiste geword. Oukies, dis eintlik 'n nagmerrie. Dis eintlik verskriklik. Vir al die jong mense. Dis jong mense wat vir 'n lang ruk nie in die skool was nie. Hulle het by die huise het hulle na hulle rekenaars gesit kyk. En daar het hulle onderrig ontvang. Daar's studente van universiteite wat geen klasse bywoon nie. Hulle sit by 'n rekenaar en ontvang hulle lering of hulle onderrig op hulle rekenaars of op hulle fone. En so word ons individualiste. So word ons amper vreemdelinge van mekaar. Daar is jong mense wat nie meer weet hoe om te kan kommunikeer nie. Hulle het dit verleer. En daarom is dit selfs ook die kerk. Jy weet, ons het elektroniese dienste begin hou. Jy kan op die oomblik seker maklik 100,000 verskillende predikers op jou selfoon kan jy na 'n preek luister. Nou dit is goed en dit is reg, maar wat is die verskil? Wat is die probleem? Jy is nie saam nie. Jy sit alleen daar in jou kamer of in jou bed sit en luister of wat ook al. En jy word nie deel van nie. As die preek verby is, dan is jy net op jou eie. Jy is alleen. En daar sal moet 'n verandering kom. Ons sal weer mense moet terugkry in die kerk. Ons sal weer by mekaar moet kom. Ons sal mekaar moet weer belewe. Ons sal mekaar weer moet ken. Ons mag nie toelaat dat mense deel word net van die elektroniese wêreld nie. En dit gaan al meer en meer gebeur vorentoe. Al meer en meer. Dit is nodig om by mekaar te kom. Ek gaan 3 goedjies met u behandel. En al 3 gaan oor fees. Dis vandag Pinksterfees.
Pinksterfees, Handelinge 2 vers 1. Toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal op een plek by mekaar. Nou Pinkster vier ons saam met die Jode. Want ons vier saam met hulle Paasfees. En Pinksterfees was 50 dae na Paasfees. Vir die Jode ook. En wat was Pinksterfees in die Jode? Wat is Pinksterfees? En ek dink julle boere sal dit nogal waardeer. Dit was 'n oesfees. Dit was die insameling van die oes in daai tyd gewees. En dan het hulle by mekaar gekom en die Here geloof en geprys oor die oes wat inkom. Paasfees beteken oesfees. Nou die Heilige Gees is uitgestort ook 50 dae na Jesus opgestaan het. 50 dae na Jesus se opstanding is die Heilige Gees uitgestort op Paasfees. Op Pinksterfees en dit het Pinkster geword. Dit gaan oor feesvier. Die Heilige Gees wil hê ons moet as sy kerk op aarde feesvier. En die eerste Christelike gemeente het mense fees gevier. Mense het saam geëet. Mense het saam fees gevier. En dit het al minder en minder gebeur, sodat die kerk 'n vorm godsdienst begin het. Dit was 'n erediens het wat geword? 'n Liturgie. En dit het 'n orde geword. En niks is spontaan nie. Alles is die een volg die ander. En uiteindelik sê ons dankie Vader, die dominee sê amen, dat ons kan huis toe gaan. Maar waar is die fees? Waar word daar gesing en geloof en geprys? Ons sang, en ek sê dit met alle liefde, is power. Ons het nie meer, ons kan nie sing nie. Want jy sien, sing beteken ek word deel van 'n fees. En ek sing saam. Gaan kyk maar mense by stadions toe ek 'n student was. Oukies, jy word op baie paviljoen opgesweep die sang. Jy sing saam en jy moedig jou span aan en jy voel deel van. Die kerk, ongelukkig, beleef ons niks. Ek nie wat jy beleef vanoggend toe ons gesing het nie. Ek het baie min beleef. Jy sien, dat iets verlore geraak. Die musiek is nie verkeerd nie. Ons gees het half dood gegaan. Daar moet fees wees. Maar natuurlik, daar is nog ander kerke wat weer dit skreeu en dit raas en dit gaan te kere en dit lyk amper soos 'n sirkus. Nou daarvan wil ek ook nie deel wees nie. Maar ookies, daar's iets van fees. En ons moet weer terugkeer na fees toe. Ons dienste moet 'n fees wees. Mense moet uitsien om sonhaai te wees. Want ons is saam, ons is bly saam. Ons vier saam. En ek dink baie mense kom nie kerk toe nie. Wat hulle sê, wat moet ek daar gaan maak? Ek sit en luister na dominees se preek. Ja, daar is party dominees wat goed preek en ander ouens preek nie goed nie. En ander ouens, maar weet julle, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan ek word deel van. Ek is deel van 'n gemeenskap. Ek is deel van 'n gemeente. En mense moet begin uitsien om Sondag te kom fees vier saam met ons. En ek wens en ek hoop ons kan iets hiervan doen. Daarom is ek so bly dat ons dit ons dominee sit ook altyd, ons kom so nou na die konsistorie by mekaar, maar dan het ons daar in die konsistorie by gekom, en dat ons hier uitgestap, en die dominee op die kansel geklim. Ek hou daarvan om tussen mense te beweeg. In die Engelse kerke staan die dominee buitekant, en elke lidmaat word gegroet by die deur. Hoekom? Nie vir vertoning nie, maar om te sê, hoor, ek is bly is hierso. Ek is bly is hierso. Ek is bly om julle te sien op 'n Sondag. Pinksterfees beteken saam wees. En beteken ons beleef saam. Ons sing nie net saam nie, ons beleef saam. Weet julle ookies, op Pinksterdag was God drie-enig teenwoordig. Op Pinksterdag was God drie-enig teenwoordig. Hoe weet ek dit? Nommer 1, die Heilige Gees was teenwoordig. Want dan staan Handelinge 2 vers 2, daar was 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind. Daar staan in die ou vertaling, 'n rukwind. Nou die Heilige Gees word altyd geassosieer met wind. En daar die Heilige Gees was teenwoordig op Pinksterdag in hierdie rukwind. In hierdie rukwind het die mense beleef. Maar God is teenwoordig. Die Gees van God is teenwoordig. As jy na Esegiel gaan luister, of lees in Esegiel 37, het die Here vir Esegiel gevat na 'n klomp doodsbeendere toe daar in die vallei, want hy het gesê, so lyk julle, julle is 'n klomp doodsbeendere. Oukies, en ek wil dit nie heerlik sê nie, maar ek dink ons lyk baie keer so, klomp doodsbeendere. Weet julle, hulle lê daar, maar hulle is dood.
En dan sê die Here vir Esegiel, Esegiel, dink jy hierdie bene kan weer lewe kry? Hy sê nie, hy sê vrede, dit is onmoontlik. Hy sê, dit gaan gebeur, preek vir hierdie bene. En dat Esegiel gepreek vir hierdie bene, en dat so begin, rattle amper wil ek sê, en hulle is een bykie na mekaar gekom, want daar het selfs vlees oorgekom, maar hulle nog steeds, jy weet, lyke. En dan sê die Here vir Esegiel, preek vir die gees, preek vir die Heilige Gees, praat met die Gees van God, en toe hy dit doen, toe kom daar een wind van al vier richtings, blaas oor hierdie mense, hierdie dooie bene, en hulle staan op, een machtige leer. Jy sien, die Heilige Gees maak doodsbeendere lewendig. O, oh, het ek nie gesien nie, waar mense geestelik dood is. En die Heilige Gees kom in die gemeente, en die Heilige Gees neem besit van mense. Dit is asof die mense nieuwe mense word. Lyke word lewendig. Die wind van God, dat oor hulle waai. En daarom het Jesus van Johannes 3 van Nicodemus gesê, die wind waai, waai. Hy sê, Nicodemus, jy moet weer gebore word. Jy moet in die Gees gebore word. Die Gees moet jou lewend maak. Hy sê, dit sal soos 'n wind wees. Jy weet nie van waar hy kom nie, jy weet nie waar gaan hy nie. Maar jy gaan dit ervaar. O my boete, my sussie, ek bid so volgend. Dat hier in hierdie gemeente een rukwind sal kom. En ons lewendig geestelik sal maak. Opgewonde sal maak. In Johannes 20 vers 22, die disciples by mekaar, het Jesus oor hulle geblaas. En toe hy oor hulle blaas, toe sê hy, ontvang die Heilige Gees. Jy sien, die Heilige Gees is een wind. Die Heilige Gees is asem. Want hy wat gebeur met die eerste mens, wat God gemaakt het, hy het hulle uit stof gemaakt, en daar staan, en hy het sy asem in die mens geblaas, en het een levende siele geword. O, God sy asem, sy gees, maak ons levend. Geestelik levend. Maar weet julle, God was ook teenwoordig. En ek het julle verduidelik. En hy was teenwoordig gewees in vier, die vier tonge. Daar was vier tonge gewees. En hierdie vier tonge was een symbool, God is teenwoordig. Want hy het vir Moses by die besembos, ach die brandbos, hy het nader gekom en die bos het gebrand, maar hy het nie uitgebrand nie. En hy kom, God sê, trek uit jou skoene, het is heilige grond. Want God is teenwoordig. In die vier was God teenwoordig. God is teenwoordig daar, brandende bos. Johannes die dooper sê, Johannes in Lukas 3:16, ek doop julle met water, maar hy wat na my kom, sal julle met, luister mooi, sal julle met die gees en vuur doop. Sien, gees en vuur. Wat is vuur? Vuur brand skoon. Ons ra in die goudveld bly het gaan kyk, hoe word die goud skoon gemaakt met vuur. Hoe warmer die vuur, hoe skooner is die goud. En weet jy dat die gees van God wil ons skoon maak. Hulle wil ons skoon maak. En daar was die vier, God is teenwoordig. God is teenwoordig. En dan was die, dat is Jesus teenwoordig, dit was tonge van vier. En jy weet, tonge is een teken van Jesus, wat die woord van God is. Johannes 1:14, Godse woord het vlees geword, en tussen ons kon woon. Ook jy sien nie dit, op Pinksterdag, is God teenwoordig. Gees van God in die wind, God in die vier, die Heilige Jesus teenwoordig, en mense het begin in ander tale te praat. Jy sien, hulle tong het los geword. Hulle het begin praat van God. Hulle het begin getuig van God. Petrus staan op en hy preek, en 3000 mense kom tot bekering. Die tong, Jesus, het begin sigbaar word. O, ek wil vir jy sê, as ons as kerk, en ek sê dit met alles binnen my ek, as die kerk van Jesus nie weer een Pinksterkerk gaan word nie, en ek verwys nie nou na een sekere groep nie, ons is allemaal Pinksterkerke, want ons allemaal is gevul met die Heilige Gees, ons sal weer moet Pinksterkerke word, want God drie enig teenwoordig is, wie het gebeur? Pinksterfeest, Vader, Seun, Heilige Gees, Pinksterfeest, maar kerkfeest, hier was een kerkfeest, allemaal is met die Heilige Gees vervul, hang het weer vier, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees aan hulle gegee het, om onder leiding te doen. Oh, ja. Daar is nie net sekere mense, wat die Heilige Gees ontvang nie, allemaal ontvang die Heilige Gees. In die Oude Testament, sekere mense, ne? Die eerste ou, het Samuel, na Saul toe gegaan, en hy het gesê, die Gees van God is op jou, en jy sal as profeet optree, Heilige Gees aan die koning gegee, maar die Heilige Gees is aan profete gegee, daar is verskillende tekstverse, die Heilige, net die
koning en die profete was gesalf met die Heilige Gees en almal van hulle is deur God gebruik as instrumente. Jesus word gedoop. Matteus 3 vers 16. Wat gebeur? Johannes die Doper doop hom, en toe hy klaar gedoop is, toe kom die duif, die Heilige Gees, en hy doop Jesus. En hy, Jesus word met die Gees gedoop, en God sê, dis my geliefde seun, in wie ek baar het. O, my boetie, my sissie, wat 'n wonderlike ding is, as jy die Gees van God gedoop word. Maar nou, is daar nie meer net sekere mense, dominees, en hierdie mense wat met die Gees van God gedoop is nie, die kerk is gedoop met die Heilige Gees. Jy is die kerk, daar waar jy sit, is gedoop met die Heilige Gees, om wat te doen? Hulle begin in ander tale te praat. Nou, daar is 'n gawe van tale. Ons gaan nie daar oor debatteer vanoggend nie. Daar is so iets, soos tale, wat mense ontvang. Dis 'n taal wat nie bestaan nie. Mense het met verrukking van hulle sinne, begin hulle met God te praat in 'n taal. Maar hier word ook gepraat, want daar staan, hulle het elkeen God in hulle eie taal met hulle oor praat. En daarom moet ons predikante weet, mense moet God hoor. Ook hier moet nie my hoor nie. Jy moet God met jou oor praat. Dis wat op Pinksterdag gebeur het. En daarom as jy die katechismus onthou nog, ek hoop jy onthou dit nog, Sondag 12 vraag 32 gesê, hoekom word jy 'n Christen genoem? Drie dinge. Hoor mooi wat ek nou sê. Jy word 'n Christen genoem omdat jy gesalf is met die Heilige Gees om drie dinge te doen. Profeties die woord van die Here te bely. Jou priesterlik aan die Here te wy. En koninklik teen die sonde te stry. Ek gaan dit herhaal. Elke Christen word gedoop met die Heilige Gees om drie dinge te doen, om die woord van die Here te bely. Om jou lewe aan die Here te wy en koninklik teen die sonde te stry. En daarom is ons nou almal priesters, profeet en konings. Elkeen van julle is 'n priester, 'n profeet en 'n koning, gesalf met die Heilige Gees. Kerkfees, en ons sluit af met 'n gemeentefees, want ons is 'n gemeente, 'n gemeentefees, en julle kan dit gaan lees in Handelinge 2 vers 43 tot 47. Wat het gebeur? Daar het sewe goed gebeur. Ek gaan dit net noem, julle kan by die huis gaan lees, ek gaan die tekstvers nie eens noem nie, maar daar het sewe dinge gebeur met die gemeente, wat met ons moet gebeur. As ons 'n Pinksterkerk is, gaan daar sewe dinge in ons gemeente gebeur. Die eerste is, daar gaan gesag in die kerk wees. Want daar staan in vers 43, die apostels het baie wonders en tekens gedoen. En die mense was met verwondering vervul. In die kerk moet daar weer wonders plaasvind. Ookies, ek praat nie net van siekes wat moet gesond word, en mense moet uit reistoele uit opstaan en die goed nie. Ek praat van wonders. Die grootste wonder wat met 'n mens kan gebeur, is dat jy 'n nuwe mens word. Dat jy 'n nuwe mens word. Jy verander. Wie verander jou? Die Gees van God verander jou. Die kerk moet weer ons, die kerk moet weer gesag terugkry. O, weet jy wat dit, die kerk het so tipe van 'n speelietjie geword. Ons dominees het speelmaatjies geword. Ag, jy weet, ons sê moet nie so ernstig raak nie, kom ons. Nee, weet jy wat? Daar moet gesag in die kerk wees. Daar buite in die wêreld, gesag wegraak. In ouerhuise, geen gesag nie. Kinders luister nie na hulle ouers nie. Maar ons moet in die kerk weer gesag hê, God se gesag. En waar God se gesag is, gaan daar wonderwerke plaasvind. Die heiligheid van God is teenwoordig. En die tweede, die gemeente was gebind met liefde. Waar staan dit? Hulle was eensgesind en het begin vir mekaar hulle goed uitdeel. Hulle was liefde. Wie wat doen laat lief, wat doen liefde? Liefde laat jou gee. Liefde laat jou gee. Weet jy, die natuur leer vir my iets pragtigs. Van gee. Het jy geweet dat 'n rivier drink nie sy eie water nie? Hy gee sy water. Het jy geweet 'n vrugteboom eet nie sy eie vrugte nie? 'n Mielie eet nie sy eie vrugte. Hy gee dit. Het jy geweet die son skyn nie op homself nie? Hy skyn vir mense. Want jy sien gee, gee beteken ek gee weg. Gaan leer die natuur. As daai water homself sy water opdrink, is daar geen water nie. As bome hulle eie vrugte opeet, is daar geen vrug. Oukies, ek wil net sê vanoggend. Die eerste Christelike gemeente begin gee.
Uit liefde. Mens gee uit liefde. Liefde laat jou gee. Hierdie ding, liefdeloos, myne. Dit is net myne. Maar die oomblik wat jy dit doen, want as jy jou hand oopmaak, gee jy my, kan ook ontvang. Ek wou dit met julle deel en gaan nie. Net, ek weet net, dit gaan nie goed wees nie. Ek gaan dit nie sê nie. Want dan gaan weer lyk asof ek so. Maar weet jy, ek het in my lewe geleer. Nie, ek gee nie om te ontvang nie. Maar ek het in my lewe, al deur gee, baie lesse geleer. Van hoe jy ontvang, sonder dat jy dit verwag het. Maar jy moet gee. Gee. Beteken nie uitdeel en weggooi nie. Beteken gee uit liefde. Maar die derde, wat hierdie gebeur, hy het gesorg vir mekaar. En ek sê dit met alles binnen my binneste. In 'n gemeente behoort lidmate, mense in die kerk twee dinge altyd te hê. En dit is klere en kos. Ons kan nie vir almal huise gee nie. Maar ons kan twee goed vir mense gee, altyd. Klere en kos. En daarom behoort gemeente altyd klere en kos beskikbaar te hê. Vir enige iemand wat dit nodig het. En dan het hulle gekom. Hulle het gekom waarheen? Hulle het gekom kerk toe. Hoekom? Om by mekaar te wees. Mense gaan nou weg. Hulle loop weg. Hulle het gekom. En dan het hulle saam geëet. En ek dink dit is belangrik. Ons gaan nou 'n bietjie tee drink en ons gaan 'n bietjie saam iets eet. Dis iets van die eerste Christelike gemeente. Hulle het saam geëet. Die voorlaaste, en hulle het God begin prys. Hulle het nie net gesing nie. Hulle het God geprys en geloof, omdat hulle verhouding met hom gehad het. En dan staan daar 'n baie mooi ding. En God het dagliks tot die gemeente gevoeg, die wat gered is. In sommige gemeentes is daar net lidmate wat lidmate word, omdat hulle sy pa was lidmaat en sy oupa was lidmaat. Weet jy wanneer word jy lid van die kerk van die Here Jesus, wanneer jy gered word? As jy gered word. En daarom is die mense wat gered is, was gedoop. Want oor die eerste Christelike gemeente het nie 'n kinderdoop gehad nie. Die eerste Christelike gemeente het volwasse mense gedoop. Hulle was die eerste Christelike lidmaat in die kerk. En as hulle gered is, is hulle gedoop. Kinders van God. Hierdie sewe goed het in die eerste Christelike gemeente gebeur. En dit maak het 'n gemeentefees. Kom ons maak hierdie gemeente weer 'n fees. Kom ons hier inkom, groet mekaar. Wees vriendelik. Los jou oofsuur daar by die huis. Kom ons wees goed vir mekaar. Hou nie 'n sirkus nie. Maar as jy uitstap, moet jy sê, was lekker om hier te gewees het. Dit was vanoggend lekker om hier te wees. Pinksterfees. Amen. Here, baie dankie vir hierdie Pinksterfees soveel jaar gelede. Maar dankie dat ons as kerk en as gemeente nog steeds deel kan wees van hierdie fees op aarde. In Jesus se naam. Amen. Prys sy wonderlike naam. Ek gaan julle almal uitnooi om een vir een te kom na die tafel toe, om wat te kom doen? Om fees te kom vier. Ons gaan vanoggend fees vier, as hierdie broodjie wat ek gaan breek en vir julle elkeen gee, is dit 'n fees, omdat Jesus se liggaam gebreek is, vir ons om heel te word. Jesus is gebreek, sodat ek en jy kan heel word. En weet jy, ons is soveel stikkende mense. Fees vier, want Jesus se liggaam is gebreek, sodat jy kan heel word. En die beker vier ons fees. Want die bloed van Jesus het ons kom skoonmaak. Van elke sonde. Die bloed van Jesus reinig ons van elke sonde. Nie sommige sondes nie, elke sonde. Een sonde wat nie vergewe word nie. Sonde teen die Heilige Gees. Wanneer jy volhardend ontken dat Jesus die verlosser en saligmaker is van jou lewe. Daar die sonde. So daar is net een sonde wat mense eendag die hemel gaan laat
mis. Nie al hierdie sondes wat ons noem nie, want dis vergewe, maar die een sonde, dat jy Jesus nie as jou verlosser en saligmaker aangeneem het. En daarom gaan ons die wyn vir julle uitdeel, en as jy hierdie wyn drink, dan onthou jy, sy bloed het my skoon gemaak van my sonde. 'N fees van, ek is heel en ek is skoon. Ek is heel gemaak en ek is skoon gemaak. As ek stil word en ek praat met die oeheer, voel my hart so leeg, ek smag om te probeer. En ook dikwels voel ek so verward, oor die sonde skuld diep hier in my hart. Ek's 'n man wat weet waarin ek glo, en ek weet my hoop is net van bo. Maar o Heer, ek het alweer geval, en ek bid, U moet my weer kom haal. Vergewe my Here, as ek bely, ek sal my lewe aan U toewy. Vergewe my Here, maak my vry, om U te dien met alles binne my. Vergewe my Here, as ek bely, ek sal my lewe aan U toewy. Vergewe my Here, maak my vry, om U te dien met alles binne my. Ek weet die Here het my stem gehoor, hy het my vergewe, hy het my gebed verhoor. 'N wonderwerk het nou met my gebeur, ek behoort aan U, my God, ek sal U eer. Vergewe my Here, as ek bely, ek sal my lewe aan U toewy. Vergewe my Here, maak my vry, om U te dien met alles binne my. Vergewe my Here, as ek bely, ek sal my lewe aan U toewy. Vergewe my Here, maak my vry, om U te dien met alles binne my. En ek het behoefte volgend, net voordat ons die liefdegawe gaan opneem, om sommer maar net, soos wat ons in die ou dae gedoen het, net saam, die Onse Vader, maar net saam met my bid in jou hart. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Gee ons ons daaglikse brood. Vergeef ons ons sonde, soos ons ook ons sondaars vergewe. Laat ons nie in versoeking kom nie. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.